Ek het vir Chris Strydom hier van CSN. Chris, jy het weer vandag vir ons 'n celeb saamgebring wat sukses met jou program behaal het. Vertel ons daarvan, asseblief. Ja, Louise, het was nie maklik toe Bino van Select Musiek nou met hom na my toe gekom het nie. Jy weet, dit is 'n superster, dis 'n superstem. En dan is hy nog die super singende chef ook. So daai chef het my bietjie bang gemaak, jy weet, want hulle doen maar goedjies wat verkeerd is. Maar dit is Soos ons nou 'n wat? uitdaging. Ons kook. Hulle eet kos. Ja, die verkeerde goed, jy weet. So ja, ek het hom toe nou maar getackle en yes, hier is die produk, jy weet. Kevin, hoe moeilik was dit om die program te volg met jou besige skedule? Weet jy, dit is 'n vraag wat ek baie kry. En natuurlik is ou baie op die pad. Jy's die hele tyd op reis en ek het al menige van hierdie goed getry. En dit werk hier, want jy moet goedjies afmeet en afweeg en anders kook en gaar maak en dit het net nie gewerk nie. En die wonderlike ding van hierdie produk is hulle maak dit so maklik as wat jy dit kan kry. Dit is regtig waar maklik geweest vir my om dit te doen. Dit werk regtig, regtig baie dankie. Nou, Was jy ooit honger? Dankie. Nou, Maar ek was nie honger nie. Hier is die vraag vir mense by die huis. Dit is 22 kilos wat jy verloor het tot op hede. Hoe voel dit anders? Is dit anders? Oh. Hoe Okay. voel dit anders? As 'n ontbytprogram, maak toe jou maag, die kinders wat kyk. Dit voel baie anders. Nee, Dit okay. voel baie, nee, dit voel amazing. As jy 22 kg, kyk, ek het begin op 118.5 kg. En nou draai ek op 95. Ek het vanoggend ingeweeg op 95 en still going. Ek is nog ver van klaar af. Maar jy kan vir jouself dink, dit Wat is jou doelgewig? Weet jy wat, ek wil nie maar wees nie. Ek wil nie, want dit is nie ek nie. Maar ek wil gemaklik wees en dit is waar ek is. So ek het gereken nog so 5 sal vir my lekker wees. En 5 is vinnig op CSN. 'n Week. Is 'n week. 5. Dan is hy af. En dan is die geheim natuurlik om daar te bly. En baie mense vra, nou maar, oeg, ek gaan ons nou jou. Jy gaan meer optel as nie met CSN nie. Hoekom? Want die produk wat jy gebruik saam met dit, keer dat jou liggaam, Christo gaan meer vertel, maar keer dat jou liggaam in ketose ingaan. Met ander woorde, jou liggaam verhonger nie en hy hou nie terug nie. Jy gee vir hom alles wat hy wil hê, maar jy is besig om maerder te maak en dis die wonderlike ding van die produk. En natuurlik op 'n verhoog is 22 kg nogal 'n massiewe Absoluut. is 'n halwe ander mens wat nou nie meer daar is nie. Ek het miltsteek gekry as ek van backstage afloop tot by die mic. Vroeger. En nou kan ek draf dan doen en ek kan op die verhoog. Okay, ek dans nog steeds nie. Ek is nie 'n boy band ouetjie nie, maar ek kan nou darm my heupe al bietjie beweeg. Jy weet, ek kan so bietjie. Nee, dit is vir ons baie baie duidelik. Christo, jy het 'n kompetisie. Dis nie net heupe wat beweeg met jou nie. Jy het 'n kompetisie vir mense wat vandag kontak maak met julle. Kan jy vir ons kijkers asseblief meer vertel? Man, hy het 'n CD, hy's ongelooflik. En Dis die mooiste die woorde aan jou, hè? eerste- Vanoggend. Hy sê jy's ongelooflik. Ja, Ek ek bedoel, kan nou nie jy- dit vir hom sê nie, jy weet. Maar sy stem, ja, okay, jy's ongelooflik. Dankie, dankie. Ja. Maar ons het vyf van hierdie CD's. Die eerste vyf mense wat nou bestelling hierdie oggend nou gaan insit, ek dink ek gaan dit teken ook. So hulle gaan dan daai CD's ook Ek sal, saam ek sal. Is reg. Nou kyk daar. Kyk daar, so as daar so klein stukkie waarde toegevoeg buite die gewig. Baie lekker om julle vanoggend hier te kon hê. Baie sterkte. Jy lyk fantasties. Dankie dat jy vir Kevin hupstoot daar in die lewe gegee het en veral dat hy sy maag nou kan blootstel. Moet dit nie altyd doen nie as kinders in die gehoor.